Goeiemôre en welkom by die aanlyn diens van Agape in Bloemfontein en ons vertrou jy gaan dit saam met ons geniet. Die wêreldse stelsel probeer ons oortuig dat die mens is die bron van al die probleme op hierdie aarde en dat die mens eintlik nie hier hoort nie. Maar God het 'n ander opinie. Psalm 8 sê: "Wat is die mens dat jy aan hom dink en die mensekind dat jy hom besoek? Jy het hom weinig minder as God self gemaak, as 'n goddelike wese, en hom met eer en heerlikheid gekroon. U laat hom heers oor die werke van u hande, het alles onder sy voete gestel, die skape en die beeste, die almal en ook die diere van die veld, die voëls van die hemel en die visse van die see wat trek deur die paaie van die see. O Here, ons Here, hoe heerlik is u naam die ganse aarde." Vanoggend wil ek vir u sê, u het groot waarde vir die Here en hy het gekies dat jy moet heers op die aarde. Nie die aarde vernietig nie, maar 'n goeie rentmeester sal wees van sy skepping. Baie dankie Gert. Goeiemôre almal. Is lekker om julle weer te sien op hierdie lekker warm Sondagoggend. Ons het vandag 'n baie interessante tema. Net 4 woorde. Jy is 'n reus. En ek gaan jou vandag uitdaag op 'n nuwe manier. Ek glo dat die Here gaan ons vandag beet kry. En hy gaan ons vir eens en vir altyd gesond maak van kabouterdenke. Rosa Luxemburg het gesê, "Those who do not move, do not notice their chains." Hulle wat nie beweeg nie, kom nie agter dat hulle in ketangs is nie. Kom ons lees saam uit Numeri 13 vers 31. En dit gaan daaroor dat Moses het die verspieders uitgestuur. En ons is allemaal baie bekend met die rapport wat hulle teruggegee het toe hulle gekom het. Maar in dit is daar 'n geheim weggesteek. In dit is daar 'n challenge weggesteek wat so sterk is dit gaan jou en my vir altyd losmaak van hierdie kabouterdenke waarin ons so maklik lê. Kom ons lees saam. Numeri 13 vers 31. Maar die manne het gesê, "Ons kan nie teen die mense optrek in Kanaan nie, want hulle is sterker as ons." En die manne het toe gegaan en 'n slegte gerug onder Israeliete versprei oor die land wat hulle verken het. En hulle het gesê, "Die land wat ons verken het is 'n land wat die lewe vir sy inwoners onmoontlik maak." Ken jy ook sulke mense? Elke keer as daar 'n goeie ding op die horison is, dan is hulle negatief. Elke keer as daar 'n goeie ding gebeur, dan versprei hulle 'n slegte gerug. Kom ons gaan aan. En die mense wat ons daarin gesien het, was baie groot. Vers 33 sê, en ons het daar ook reëse gesien, die Enakite stam van hulle af. Ons was so springkane in ons eie oë, en so was ons ook in hulle oë. Ek wil hy laaste sin herhaal. Ons was so springkane in ons eie oë, en so was ons ook in hulle oë. Is jy dalk 'n springkaan in jou eie oë? Want ek wil hê dat ek en jy moet vandag wegbeweeg van hierdie kabouterdenke. Hierdie denke waarin ons onsself klein maak en beperk en in 'n boksie sit. Hierdie plek waarop ons beland het as gevolg van vele teleurstellings, waar ons net eenvoudig niks kan bereik of kan opstaan in die volle statuur van dit wat die Here vir ons het nie. Ons gaan vandag leer om Egipte uit ons harte uit te haal. Want baie van ons is al uit Egipte uit. Maar Egipte is nog stewig in ons harte. Die grootste opinie wat jy ooit sal hê, is jou opinie oor jouself. Ek wil dit weer sê. Die grootste opinie wat jy ooit sal hê, is dit wat jy dink van jouself. Ek en jy hak nie vas oor dit wat die reëse van ons dink nie. Ons hak vas oor dit wat ons van onsself dink. Ek wil die laaste stukkie weer herhaal. Ons was so springkane in ons eie oë en so was ons ook in hulle oë. Dit maak nie vandag saak wat ek of wat die mense van jou dink as jy dit nie glo nie. Dit het geen vat aan jou as jy dit nie glo nie. Maar hierdie minstuk ongelukkig aan die ander kant ook. Dit maak vandag nie saak wat die Here van jou dink, as jy dit nie glo nie. Die Here kan vandag dink,
ek het jou vergewe en vrygespreek. As jy dit nie glo nie, maak dit nie saak nie. Hy kan vandag na jou kyk en hy sien 'n geestelike reus. Hy sien 'n man of 'n vrou met statuur, iemand wat nie anders kan as om te wen nie. Maar as ek en jy dit nie glo nie, maak dit eenvoudig nie saak nie. Spreuke 23 vers 7 sê, want soos hy in sy siel bereken, so is hy. Met ander woorde, waar my gedagtes is, daar volg my lewe. Waar my gedagtes heen gaan, daar gaan ek vanoggend heen. Eva het nie van die vrug in die tuin geëet, bloot omdat sy honger was nie. Sy het ook nie geëet, omdat die slang haar oortuig het nie. Dit het 'n rol gespeel. Eva het geëet van die vrug, omdat sy nie presies geweet het wie sy was nie. Is dit vanoggend waar, dat daar's vrugte in die lewe waarvan jy eet? En soms is dit wrangvrugte, maar jy eet daarvan, omdat jy nie presies weet wie jy is nie. Die duivel daag op in die tuin, soos 'n slang. Het jy al gewonder, hoekom het hy nie soos 'n leeu of 'n wolf, of soos die duivel self, daar aangekom nie? Hy seil in hierdie tuin in soos 'n slang, want hy wou lyk asof hy daar hoort. Hy was nie die enigste slang in die tuin nie, want die Here het slange ook gemaak soos hy al die diere gemaak het. En hy kom ingeseil en hy lyk asof hy daar hoort. Duivel daag op by jou werk en hy lyk soms soos die persoon wat saam met jou werk. En soms praat hy deur die stem van daai persoon en dit is nie 'n demoniese ding wat hy vir jou sê nie. Hy saai net twyfel oor jou eie waarde. Hy vra oor wie jy is. Want as jy dit kan glo, dan gaan hy als eet wat hy jou voer. Wanneer hy opdaag, dan lyk het nooit soos die duivel wat opdaag nie. En sy gesels, Eva gesels met die slang, omdat sy nie weet dat het Lucifer is met wie sy praat nie. Sy dog, sy praat met die slang. En hoor wat sê hy vir haar. En dit wat hy vir haar sê, is so skokkend dieselfde as dit wat hy elke dag vir jou en my sê. Hoor wat sê hy. Hy sê die Here wil nie hê dat jy van hierdie vrug eet nie, want die Here is onseker in homself. Hy laat haar glo dat die Here haar wil terughou, omdat die Here haar keer om van die vrug te eet. En hy sê die volgende, hy sê, die Here weet, as jy daarvan eet, dan sal jy soos hy wees, en hy wil dit keer. En sy glo dit. Nou hoor wat die skokkende ding, hierdie het gebeur in Genesis 3, maar hoor wat die skokkende ding wat in Genesis 1 staan. Die Here sê die volgende, hy sê, laat ons mense maak na ons beeld. Laat ons mense maak wat soos ons lyk en wat soos ons is. Sy eet die vrug om te word wat sy reeds was. Soms doen ek en jy dinge. Soms doen ek en jy die verkeerde dinge om te kompenseer, om te word soos wat ons reeds is. Die Here het haar klaar soos hy self gemaak. Hy het haar klaar in sy beeld geskep. Sy kon niks byvoeg nie. En die duivel sê vir haar, as jy van hierdie vrug eet, dan sal jy soos die Here wees. Die Here wil jou terughou. En hoekom glo sy die slang? Sy glo die slang. Want die slang het heel eerste by haar gekom. Die slang het eerste met haar gepraat. En baie mense stoei met wie hulle is. Baie mense stoei met hulle eie identiteit. Want iemand het eerste by jou gekom. En hy of sy het vir jou gesê wie jy is. Dit is dalk 'n boelie op skool. Dit is dalk jou eie ouers. Dit is dalk jou beste vriend. Dit is dalk jou man of jou vrou wat by jou gekom het en vir jou gesê het, jy's useless. Jy's niks werd nie. Dit is dalk die teleurstelling by jou werk. Dit is dalk daai ding wat aanhoudend skeef loop. Daai bankrotskap wat jou elke keer volg.
die skuld wat jou ry. Nou, ek is vandag vir jou goeie nuus. Die Here het dalk nie die eerste woord in jou lewe gehad nie. Daar is dalk iemand anders wat eerste met jou gepraat het. Maar weet jy wat? As jy vandag hierdie woord huis toe vat, dan gaan die Here definitief die finale woord in jou lewe hê. Kom ons spring bietjie na die Jode in Egypte. Die Jode is moeg vir die slawehuis. En hulle vra die Here, verlos ons, ons wil nie meer in Egypte wees nie. Ons wil nie meer piramides bou en stene teen hierdie ding opsleep en geslaan word met swepe nie. En toe kom die Here en hy praat met Moses uit 'n bos uit wat brand. En hoor wat praat terug. Dis nie Moses wat met hom terugpraat nie, dis Moses se onsekuriteit wat terugpraat. Soos ons in Engels sê, Moses antwoord die Here, maar hy is insecure in homself wanneer hy die Here antwoord. En hy sê vir die Here, hy sê, U wil my aanwend in 'n area van my lewe waar ek ongemaklik is. U wil my aanwend in 'n area waar ek moet praat, maar ek praat nie goed nie. En Israel se vrymaking word vertraag, omdat Moses nie oor homself kan kom nie. Vandag is daar dinge in jou lewe en in my lewe wat vertraag word, omdat ons nie oor onsself kan kom nie. Daar's mense wat afhanklik is van ons om hulle te gaan vrymaak. En ons is so besig met ons onsekuriteit, dat ons hak vas by onsself. En Israel se vrymaking word gevange gehou, solank soos dat Moses stoei met sy eie onsekuriteit en met homself. Wees daar aan die ander kant van jou ja. Die Here kom vandag na jou toe en hy sê vir jou, ek wil hê jy moet dit of dit doen of wees. En jy sê, Here, maar. Die groot vraag is, hoekom was Moses onseker? Moses het 'n verlede gehad. Iewers in die lewe van Moses lê daar 'n lijk begrawe. Onthou julle, uit Egiptenaar doodgeslaan om een van sy eie Jode broers te beskerm en toe begrawe hy hom. En dis hoekom hy gevlug het en dis hoekom hy nie wil teruggaan nie. Want iewers lê daar 'n lijk. En elkeen van ons, ons almal, het iewers lyke wat begrawe word. Iewers het ons almal foute gemaak. En vandag, wanneer die Here vir ons vra, sê ja vir my plan, dan huiwer ons, want ons bang daai lijk word ontdek. Maar weet jy wat? Jesus het gesterf vir daai lijk. Jesus het 'n lijk geword, sodat jou lijke en my lijke ons nie hoef terug te hou nie. Nou die Here argumenteer nie met Moses nie. Hy sê vir Moses, ek stuur vir jou Aaron, hy sal vir jou praat. Maar hierdie ding gebeur. Aaron het eers gekom, nadat Moses ja gesê het. En vandag staan ek en jy voor 'n keuse. Vandag wil die Here groot goed in en deur en met ons doen. Hy wil jou in 'n nuwe area, in 'n nuwe fase van jou lewe instuur. Maar die hulp kom eers na jou ja. En my vraag aan jou is, dink jy nog soos 'n kabouter oor jouself? Of is jy vandag gereed om ja te sê vir daai groot ding wat die Here wil doen? Kom ons dink aan Abraham. Abraham sit eers vir Isaak op die altaar en hy bind hom vas. En toe wys die Here vir hom die ram. En hy sê vir hom, moenie jou seun offer nie, hier's 'n ram in die bos wat jy kan gebruik. En net so gebeur het met jou en my, die Here kyk eers, hy wag eers met 'n smile, met 'n glimlag op sy gesig vir jou en my ja, voordat hy help. Nou Israel dink hulle gaan reguit na Kanaan toe. Want Egypte en Kanaan was eintlik baie naby aan mekaar. Maar tussen Egypte en Kanaan was die Filistyne gewees. En die Here het geweet dat Israel is nie gereed om teen die Filistyne te gaan veg nie. En toe stuur hy hulle met 'n ompad deur die wildernis. Want die Here weet vandag watter oorloë in jou en my lewe ons gaan laat terugval. En as jy voel daar's ompaaie in jou lewe, as jy voel jy's op 'n pad wat jy nie verwag het nie, jy het 'n kort pad verwag en nou is jy op die lang pad. Die Here weet daar's 'n geveg wat jy nie gaan wen nie.
en hy stuur jou eers met die ompad. Hulle was slawe vir 400 jaar, en na 400 jaar het hulle nie meer geweet hoe om soos so soldate te dink nie. Hulle het nie meer geweet hoe voel dit en hoe moet ek dink om te kan wen nie. En wanneer ek en jy 'n kabouter mentaliteit het, dan weet ons nie meer om te wen nie, want anders sou ons mos gewen het as ons geweet het. Maar daar's 'n wildernis, en in daai wildernis gaan die Here vir jou en my leer om te wen. Wat is 'n wildernis? 'n Wildernis is daai seisoene van oorgang of verandering in jou lewe. Dit is 'n ompad. Die Here stuur 'n nuwe ding in jou pad. Hy stuur dalk iemand nuut op jou pad. Hy stuur dalk 'n nuwe visie of 'n uitdaging. En hy sit dit in jou pad neer. En dit is 'n wildernis. Dis 'n seisoen waar jy nie meer in Egipte is nie, maar jy weet ook jy's nog nie in Kanaan nie. En baie Christene is baie plek, hulle neem die Here aan. En dan weet hulle, hulle is nie meer in Egipte nie, hulle is nie meer op pad hel toe nie, hulle suffer nie meer onder slavernij nie. Maar hulle weet ook, hulle is nog nie in Kanaan nie, hulle is nog nie daar waar hulle moet wees nie. Jy is nie meer waar jy was nie, maar jy is ook nie meer waar jy moet wees nie. Dinge is nie meer so sleg soos wat dit was nie. Maar jy weet diep in jou hart, is ook nie so goed soos wat dit kan wees nie. Wanneer jy met 'n vliegtuig ry, ek onthou ek het 'n tyd terug Israel toe gevlieg. En toe sê hulle vir ons, ons moet op Addis Ababa in Ethiopië oorklim na 'n ander vliegtuig toe. En hierdie oorgangsseisoen werk soos daai oorklim van 'n vlug. Want jy sien nie almal wat saam met my opgeklim het op die vliegtuig, het saam met my geland in Israel nie. Party het oorgeklim of afgeklim in Addis Ababa in Ethiopië, en hulle het op ander vliegtuig geklim wat Frankryk toe en Engeland toe gevlieg het. Want hulle het nie dieselfde bestemming gehad as ek nie. Wat tye van oorgang, wat die wildernis in jou en my lewe doen, is daar's mense wat opklim op jou vlug, maar hulle het nie dieselfde bestemming nie. En in die wildernis klim hulle af. Hulle het dalk nie die geloof om te gaan waar jy gaan nie. Op daai vliegtuig was nie net mense nie, daar's bagasie ook. En nie al die bagasie wat saam met ons opgeklim het, of wat opgelaai is hier in Bloemfontein het in Tel Aviv geland nie. Party van daai bagasie is by die oorgangplek afgehaal. En dit is wat hierdie wildernis vir jou en my doen. Die wildernis gebruik die Here om bagasie af te laai. Nou julle ons net gepraat van die lyke wat begrawe is. Wanneer jy in die wildernis is, dan is dit nou tyd wat die Here wil gebruik om dinge in jou lewe af te laai. Dinge wat jy nog altyd teruggehou het. Want jy sien, in Kanaan is daar ook oorloë. En daar is ook vyande wat gewen moet word, al is dit die beloofde land. Maar hoor mooi, jy kan nie in Kanaan die oorloë veg en jouself veg nie. En dis hoekom die Here jou help om dinge in die wildernis af te laai. Die wildernis is die seisoen waar jy heel eerste moet leer om jouself te wen. En as jy en ek nie wil dink soos 'n kabouter nie, dan ons nodig om in areas onsself te wen. En wanneer ek praat vandag oor identiteit, dan glo ek daar's areas in jou en my lewe waar ons moet leer om onsself te wen. Ek echo wat ons net nou gelees het. Ons was so sprinkane in ons eie oë, en so was ons ook in hulle oë. Jy sien, hierdie Israeliete het hulle self nie gesien so sprinkane, totdat hulle die reëse gesien het. En net so gaan dit met my en jou vandag. Jy kan nie jouself sien soos wat jy is, terwyl jy na iemand anders kyk nie. Die van julle wat baie aktief is op social media, julle en ek is so besig om te kyk wat ander mense doen. Ons is so besig om onsself te vergelyk met ander, dat ons onsself nie kan sien soos wat die Here ons gemaak het nie. En ander mense word jou reus en jy raak die sprinkaan in jou eie oë. Jy voel klein, want jy kyk na alles om jou, behalwe na jouself in die spieël,
Behalwe na die persoon in die spieel wat die Heere gemaak het in die tuin van Eden, toe hy gesê het, laat ons mense maak na ons beeld en ons gelykenis. Jy is gemaak soos die Heere. Jy lyk na jou vader vandag. Jy het sy kwaliteite, jy het sy sterkpunte, jy het sy bonatuurlijke kant van jou. En ek wil vandag afsluit. En ek wil jou uitdaag. En ek wil sê, moenie soos 'n sprinkaan voel nie. Want jy is nie een nie. Onthou julle, ek het net nou begin, ek gesê, moenie dink soos 'n kabouter nie. Hier is die volgende stap. Moenie vandag hier uitstap en voel soos 'n sprinkaan nie. Ons moet toelaat dat dit wat ons dink, afsak na dit wat ons voel, sodat ons kan wees wie ons is. En ek wil jou vandag vra, moet nooit weer na jouself kyk, as 'n sprinkaan nie. Moet nooit weer so fokus op die reëse in jou lewe, dat jy voel soos 'n sprinkaan nie. Moet nooit weer soos Eva van die vrug eet, omdat sy nie geweet het wie sy was nie. Want sy het probeer om soos die Here te wees, terwyl sy al klaar soos hy was. Jy is vandag dalk in 'n seisoen van oorgang in jou lewe. Maar ek daag jou uit vanoggend om hierdie powerful gedagte in jou hart vas te maak. Ek lyk soos my pa en ek kan doen wat my pa gedoen het. En my pa se van is die Here van die heelal. Kom ons bid saam. Vader, as ons vanoggend by u kom sit, dan wil ons die eer dat u gaan kom deur hierdie dag. En u gaan hierdie kabouter denke uit ons uithaal. U gaan hierdie kabouter hart uit ons uithaal. En Vader, u gaan die hart van die leeu van Juda in ons lewe terugsit. Almal van ons het lyke wat begrawe lê, maar Jesus het gesterf vir daai lyke. En ons weet ons kan met boldness die lewe instap, want ons foute gaan ons nie inhaal nie. Want u het ons groter gemaak as ons foute en ons swakhede as gevolg van dit wat Jesus gedoen het. Ons eer u daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Kom ons aanbid lekker saam vanoggend. Jesus, U is ons alles. U kruis ons oorwinning, U krag ons vervulling. Jesus, U is ons alles. Lig op jou poorte, nuwe hoop deur. Die koning is hier.
wag op die Heer. Ons kracht wordt meer as ons wag op die Heer. As ons wag op die Heer, as ons wag op die Heer. Ons God, hy is vir ewig. Ons God, ons sterker redding. Hy is die ewige Oorheer, die ewige Oorheer. Hy sy maar die woord nooit nog nie. Hy red die zwakkes die wat vrees, met rust om met die geest. Hy laat ons zweef soos arende. Ons kracht word meer as ons wag op die Heer, as ons wag op die Heer, as ons wag op die Heer. Ons krag word meer as ons wag op die Heer, as ons wag op die Heer, as ons wag op die Heer. Ons God, hy is vir ewig. Ons hoop, ons sterker redding. Hy is die ewige Oorheer, sal met die geest. Hy laat ons sweep soos arende is. Hy is die ewige Oorheer, die ewige Oorheer. Hy sly maar nie, hy word nooit moeg nie. Hy red die zwakkes die wat vrees, vertroos al met Geest. Hy laat ons sweep soos arende. Meer as wat my hart voor kan vra, hoor as al my drome al te saam. Die ewige liefde sal bly staan deur alle seisoene wat kom en gaan. Hy is hier binne my heilig gees, meer van vuur rondom my Jesus. Groot water kan die liefde nie uitblus. My tuiste is binne u hart, hier Jesus. Niks op hierdie aarde, geen magte en geen engele, die dood of hier van my Vader geopenbaar.
liefde nie uitblus. My duiste is binne hier hart hier Jesus. Niks op hierdie aarde, geen magte en geen engele, die dood of hierdie wat my ken, my fundament. U is die een, op wie ek vertrouw. U is die een, op wie ek bly bou. Stewig en sterk, God onbeperk. Ek bou op u, geen ander nie. Maaikies, kijk hoeveel schoenlappers jij in vandaag se les kan raak sien. Tel hulle, 1, 2, 3. Hulle kruip weg, so hou jou oogies mooi oop. Geniet die story. Goed, toffie die suikerbakkie. Nou dat ons thee het, kan ons begin om vandaag se les te bespreek. Ek leer so baie by jou, dokter Ayl. Ek wens ek kan altyd jou student bly. Waaroor gaan ons vandag praat? Vandag gaan ek jou leer hoe om al hierdie evaluasievorms te liaseer. Dit sal help dat ons mooi kan dophou wat elkeen van die jongelinge van Kinkuilkie tans besig is om te leer om te doen. En by wie? Hulle dit leer. Dit klink moeilik. Dit dink jy, ek is reg om dit te leer doen, dokter Ayl. Ek wil nie 'n fout maak nie. Dit is oké as jy 'n fout maak,
toffee, die suikerbekkie. Doe net jou beste. Oké. Ik kan het doen. Goed. Kom ons kijk eerst wie het hierde jaar iets niet begin leer. Maar is mol is bezig om bij baren biever te leer hoe om hout te kerf. Dit gaan blijkbaar baie goed en Marius vorder mooi. Behalve dat hij zo nou en dan die verkeerde kleurverf gebruikt. Marius mol begin met de So ek sal sy verslag by al die emme gaan sit. Mooi so. Volgende het ons Rudy Rot. Hy is besig om by sy oom Groot Rot die familiebesigheid te leer. Sy oom was ongelukkig die laaste maand uitstedig, maar het vir Rudy die taak gegee om die watertoring te onderhou. Rudy Rot, Rudy Rot. Dit begin met 'n r. So ek dink ek sal dit by die ander r gaan sit. Jy is reg. Onthou om dit alfabeties te organiseer. Is dit net ek? Of proe dit vir jou, as hier die thee al flouer word? Ek wou nie iets sê nie, maar dit is nogal flouerig. Maar hier is dan water wat in ons thee drip. Waar kom die water vandaan? Die watertoring lak. Toffie, hy roep dadelik vir Rudy Rot en hy soek dan vir ons 'n groot emmer en kry iemand om jou te help om dit hier na toe te bring. Reg so, Dr. Heil, ek is klaar op pad. Daar die jongeling het nou weer seker sy werk net half gedoen. Hy was veronderstel om elke week al die pype na te gaan op soek na swak plek. Wat is fout, Dr. Eil? Toffie die suikerbakkie het my geroep en sy het baie op haar senuwees gelyk. Ja, dankie, Toffie. Hoekom lak die watertoring dan nou so? Was dit dan nie jou werk om hom na te gaan en seker te maak dat dit nie gebeur nie? Ja, ek het dit gedoen, maar dit was so vervelig. Ek het dit baie vinnig gedoen. Maar ek het meeste van die pype nagaan en daar was nog nooit voorheen enigheids fout met die pype nie. So ek het gedink dit sal okay wees. Ons moet altyd ons beste gee vir elke taakie wat ons toe vertrou word. Selfs al voel dit vir jou onnodig. Maar wat moet ek doen as ek nie lus is om iets te doen nie, Dr. Eil? Maak 'n speelietjie van dit wat jy moet doen. Dan gaan dit sommer vinnig verby en jy geniet dit sommer ook. Ek weet precies wat om te doen. Die jonge lange van vandag. Pijp 1 raak, pijp 2 raak, pijp 3 klein gaatje maak dit raak, woep woep. Pijp 1 raak, ons, pijp 2 raak, ons, pijp 3 raak, klein gaatje maak dit raak, woep woep. Wat gaan hier aan? Ek dans, terwijl ek my werk doen, dan kan ek my werk op my beste doen. Dit lyk so lekker! Kan ek saam dans terwyl jy werk? Ja, kom dans saam! Pyp 4 reg, pyp 5 reg, pyp 6 klein gaatjie. Erika, sal jy gou vir my die pypluister aangee asseblief. Daar sy, maak dit reg! Woep woep!
maatjie, stap op, been. Klap jou handen en lig jou handen en stamp jou voete. Oké. Daar. Visies in die water, kyk hoe swem al rond. Daar's boekies in die lucht en daar's diere op die grond. Daar's bloeme in die velde, daar's riete in die plein. Wie sou dit nou gemaak hê? Die Here jare sê. Weer 'n keer. Daar's visies in die water, kyk hoe swem al rond. Daar's boekies in die lucht en daar's diere op die grond. Daar's bloeme in die velde, wie zou het als gemaakt heen? Die Heere jaar is hy. Staan op en skree nou, ek is lief vir Jesus. Staan op en skree nou, ek is lief vir hom. Allemaal wil weet, ja, allemaal hoor, is jy regtig lief vir hom? Kom maar die man. Staan op en skree nou, ek is lief vir Jesus. Staan op en skree nou, ek is lief vir hom. Allemaal wil weet, ja, allemaal wil weet, is jy regtig lief vir hom? Luister! Sit nou en fluister, ek is lief vir Jesus. Sit nou en fluister, ek is lief vir hom. Allemaal wil weet, ja, allemaal wil hoor, is jy regtig lief vir hom? Staan! Staan op en skree nou, ek is lief vir Jesus. Staan op en skree nou, ek is lief vir hom. Allemaal wil weet, ja, allemaal wil weet, is jy regtig lief vir hom? Ek so bly, ek behoort aan Jesus. Ek so bly, ek behoort aan Jesus. Ek so bly, ek behoort aan Jesus. Halleluja, prijs die Heer, amen, amen. Prijs die Heer, amen, amen. Halleluja, prijs die Heer, prijs die Heer. Prijs die Heer, amen, amen. Prijs die Heer, amen, amen. Halleluja, prijs die Heer. Hallo allemaal. Ons het laatste drie sonnae gepraat oor ons gedagtes, ons gevoelens en ons woorde. Ons praat bietjie vandag oor ons aksies. Maar voor ek begin, baie belangrik wat julle regtig goed moet onthou. Jy is nie die baas van jou ouers of jou onderwysers nie. Maar jy is die baas van jou gedagtes, jou gevoelens, jou woorde en jou eie aksies. Ek wil vra om te noem, maar wat is aksies? Aksies is dit wat jy doen. Doen wat jy met daai gevoelens, daai gedagtes dalk. Dalk is dit, mens reageer op daai gedagtes wat mens kry. Kom ek sê, as ek vir jou sê spring, gaan jy sommer net spring? Of gaan jy eers moet besluit en dink en dan self spring? Dit gebeur nie sommer net as ek sê spring, gaan jy nie net spring nie, nee. Jy moet self besluit, gaan jy daai aksie toepas, gaan jy spring? Kom ons vat, sê soos TV games, julle allemaal ken TV games, vat een Xbox of een PlayStation, julle speel seker met dit. Hy het een remote wat jy moet gebruik, nee. En daar is klomp knoppies op. As jy een karakter kies, een mannetjie op die game, dan is jy eindelijk nou half die mannetjie, nee. As jy moet spring en jy druk links en jy spring nie, dan maak jy fout op die game, nee, en jy moet voorbegin. So, jy moet die game leer ken as jy weet, nou moet jy spring dat jy die regte knoppie kan druk. Ons het ook ons eie remotes, wat ons self moet besluit wat die knoppie ons druk. Daar is een knoppie op vir ons gedagtes, ons woorde, ons aksies, ons gedagtes, dinge wat ons doen. Ons moet daai remote so leer ken, dat ons automatisch weet, nou moet in jou aksies, nou wat moet jy doen? As ek by jou verby stap, sê op die skoolse stoepe, en ek stamp jou sommer so, dan is dit wanneer jy vinnig moet besluit wat se knoppie gaan jy druk. Gaan jy daar opspring en kwaad word, daai gevoelens, dat oorreageer en my terugstamp? Of wat se aksie gaan jy toepas? Wat se knoppie gaan jy druk? Gaan dit 'n goeie gedagte wees?
goeie besluit, goeie aksie, of gaan het iets lelik wees? Daar is alles besluit wat ons self moet besluit. Nie mama of papa nie, hulle kan ons leer. Maar ons moet self besluit, ons is baas oor ons eie aksies wat ons toepas. En daai aksies wat ons toepas, is wat maak wie ons op die ou einde is. Maak ons hierdie huis van God, maak ons dit lelik, of gee ons hom eer in dit wat ons doen, in die aksies wat ons doen. Die Bybel sê, eer jou vader en jou moeder. Dit is, jy moet vir hulle luister, jy moet gehoorsaam wees. Soos mama vir jou sê, maak bietjie hierdie kamers skoon, hierdie klere van jou wat so rond lê en hierdie speelgoed, mens, jy is nie eens meer plek op die vloer om te loop nie. Maak bietjie skoon. Wat 'n knopje op haar remote gaan jy druk? Gaan jy die aksie druk om kwaad te wees? Of gaan jy die knopje druk om gehoorsaam te wees en die regte aksie toe te pas? As jy op die ou einde, as jy mooi leer en jy dink bietjie self, jou gedagtes en alles, né? Om nie die kamer, as jy klaar gespeel het, om self skoon te maak, het mama nooit nodig om vir jou te sê, hey, maak skoon nie. Dan jy nooit die probleem om een gevoel te hê om dalk ongelukkig te wees nie. Ons moet self besluit. Daai remote van jou, wat die knoppie druk jy, belangrikste is, gaan ons daai remote werk om God die eer te gee, of gaan ons die knoppies druk om hierdie huis van die Heilige Gees af te breek? Is alles jou eie besluit. Ek hoop julle besluit om Papa God die eer te gee. Kom ons bid saam. Papa God, baie dankie dat U ons so wonderlik aan mekaar gesit het. Dankie dat U ons gemaak het om goed genoeg te wees, om ons eie besluite te neem, ons eie aksies toe te pas. Heilige Gees, ek bid dat U ons regtig sal lei, dat ons sal besef wat is reg en wat is verkeerd, wat breek af en wat gee U die eer. En dankie dat U vir my lief is en vir my ouers gegee het, wat my leer om U lief te hê. Amen. Hallo maatjies, dit is weer tekstversie tyd. En dag se twee tekstversies, waar staan dit maatjies? Dit staan in die Bybel, ja. Ons eerste tekstversie staan geskrywe in Kolossense 3 vers 23. Wat julle ook al doen, doen dit ten volle harte soos vir die Here en nie vir die mense nie. Let's go, let's go. Maatjies, kom, help my om die tekstversie weer na te gaan. Ons eerste tekstversie staan in Kolossense 3 vers 23. Wat julle ook al doen, doen dit ten volle harte soos vir God en nie vir die mense nie. Was die hartjie? Ons tweede tekstversie, maatjies, staan in Psalm 37 vers 27. Bly weg van die kwaad af, van die kwaad af, van die kwaad af en doen wat goed is, wat goed is, wat goed is. Herhaal samen met maaikies, onze tweede tekstversie staan geskrywe in Psalm 37 vers 27. Bly weg van die kwaad af, van die kwaad af, en doen wat goed is, wat goed is, wat goed is. Volgende maaikies is Solien met haar awesome crafts. Met haar wat? Met haar awesome crafts. So kyk volgende. Hallo maatjies, dit is juffrou Selinie so by Kinderkerk. Vandag gaan ek julle wys om julle eie oulike poppenkas vingerpoppies te maak. So, omdat ons die hele les deur al oor emosies praat, is my vingerpoppies elkeen 'n tipe emosie. So, julle moet dit vreeslik geniet. Ek weet julle kyk nou al die hele tyd na die poppenkas en julle wil graag julle eie vingerpoppies hê. So, nou kan julle dit doen met my kunswerk. Geniet dit, bye! Hallo julle, soos ek gesê het, ons gaan hierdie oulike vingerpoppies maak vanaand. En
elke van die poppies gaan twee kante hê waarop twee emosies is, soos hierdie enetjie. Julle kan net vir mama of papa vra om vir julle die blaai uit te print en dan gaan ek nou vir julle wys wat julle daarmee kan doen en hoe om dit so te maak soos hierdie. So eerstens wat ons kan doen is ons kan dit mooi inkleur. Enige kleur wat julle wil, enige manier wat julle wil. Ek gaan sommer my hele blokkie dieselfde kleur maak dat julle kan sien wat se emosies is op wat se blokkie. Okay, dan kan julle hom uitknip. So, as julle hom uitgeknip het, dan kan julle hom net vou op die lijntjies, sodat hy maklik kan plak. So, as julle hom gevou het, kan julle net so prit op hierdie kantjie smeer. En hom toeplak. En dan wy. Daar het julle 'n oulike vingermannetjie met twee gesiggies op. Happy, kwaad. En al die ander 8 emosies wat ons oor gepraat het in die lessies. Geniet dit!